Hallo maatjies, welkom terug bij die tweede kwartaal. Ek is so blij dat jullie kan saam met my hierdie stories ervaar en luister. Hierdie maand is ons stories se naam Ontbyt by die See. En ons geheue teksvers kom uit Efesiërs 4 vers 32 en dit sê, wees vriendelik met mekaar. Die boodskap is dat ons vriendelik met ons vriende is. Kayla het 'n net. Kayla kan skoennappers in haar net vang. Die Bybel vertel vir ons 'n storie van 'n groot net. Ons Bybelvriende het 'n net gebruik om visse te vang. Petrus en sy vriende is in 'n boot. Wat doen Petrus, maatjies? Kan julle vir my sê wat doen hy? Petrus en sy vriende wil vis vang met 'n net. Hulle is al die hele nag op die water en hulle probeer al die hele nag lank vis vang. Kyk, die son is besig om op te kom. Kyk, Petrus, hy gaap. Kan jy gaap, maatjie? Wys my. Gaap 'n bietjie, laat ek sien. Dis lekker. Strek jouself uit. Die nag is verby. Dis nou tyd om op te hou visvang. Maar arme Petrus het geen vis nie. Nee, geen vis vir Petrus nie. Geen vis vir sy vriende nie. Arme Petrus. Hy is so moeg. En hoor net daar, hoe grom sy maag. Petrus is honger. Arme Petrus. Luister, iemand roep vir Petrus. Petrus, Petrus. Kyk, dis iemand op die strand, sê Petrus se vriend. Wie kan dit wees? Wonder Petrus. Ek weet nie, sê sy vriende. Petrus, Petrus, het jy enige vis gevang? Het Petrus enige vis gevang, maatjies? Nee, sien jy enige vis? Nee, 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 geen vis nie. Niks, nada, niks visse nie. Luister, die man roep weer. Petrus, gooi 'n bietjie weer jou net in die water. Ag nee, sê Petrus se vriende. Dis te laat om nou vis te vang. Kyk, kyk die son. Dis nou daglig. Gooi jou net aan die ander kant, roep die stem. Hulle tel die swaar net op wat nou in die water was. Hy's nat, nee, so hy's baie swaar. En hulle gooi hom op oor aan die ander kant van die boot af. Splash! Af, af gaan die net. Af, af onder die water. Af, af onder die boot. Wat sien julle daaronder? Kan julle sien wat gaan onder die water aan? Visse. Baie visse. Die visse swem in die water. Wow! Die net voel so swaar, sê Petrus. Hy trek en hy trek en hy trek. Die net is vol visse, skree Petrus se vriende. Kyk net hierdie groot visse, maatjies. En kyk, daar's klein visse, baie baie visse. Kyk, sê Petrus se vriend. Kyk, die man, dis Jesus. Jesus het dit gedoen. Jesus, skree Petrus. Hy spring uit die boot uit en hy hardloop na Jesus toe. Op die strand sien hy 'n heerlike vuurtjie wat gemaak is en ontbyt wat klaar voorberei is. Jesus het vir hom ontbyt gemaak vir hom en sy vriende. Dankie, Jesus.
Die Bybel sê, wees vriendelik met mekaar. Efesiërs 4 vers 2 en 3.